Môrbai welkom saam met SS11 hierdie week se bespreking. Ons probeer weer in hierdie laaste dae die boodskap van Hebreërs. En ons is hierdie week by les 6 Jesus die troue hoëpriester. Vandag, Donderdag 3 Februarie 2022, 'n priester sonder sonde smet. Ons gelede teksvers vir hierdie week is in Hebreërs 7 vers 26 en in die Nuwe Lewende Vertaling lees dit soos volg: Vir ons was so 'n hoëpriester nodig een wat heilig, skuldeloos en sonder smet is, verwyder uit die midde van die sondaars en verhoog bo die hemele. Hebreërs 7:26. Ek lees weer: vir ons was so 'n hoëpriester nodig, een wat heilig, skuldeloos en sonder smet is, verwyder uit die midde van die sondaars en verhoog bo die hemele. Hebreërs 7:26. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n oggend ere waar ons U naam kan loof en prys waarheen ons nog geleentheid gee Here om te kan lewe om ons saak met U reg te maak om U beter te leer ken en ons naaste te bedien. Dankie Vader vir U die beskerming hierdie nag. Hemelse Heer, die duiwel probeer weer sy vinger hier indruk. Help ons Here asseblief dat hierdie stelsel sal aanbly net alles wil al goed gaan sodat vandag se boodskap kan uitgaan en in U naam verheerlik word. Ons bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Weereens baie baie welkom. Ehm um, by vandag se lesie. My komputer het ehm um, toe ook nog so in die begin was, het hy sommer net dood gegaan. So ek moet nou net, ek's nou besig om alles weer oop te maak. Om nou net weer die lesie oopmaak in PDF. So baie dankie vir u geduld. En dan kan ek na Donderdag toe gaan. <coughs> das is dit. Ons glo ehm um, dinge gaan reg. En as dit nie reg gaan nie en hy gaan weer dood of iets gebeur, probeer ons maar net weer. Ons sal aanhou. So. Ehm um, Donderdag se les 'n priester sonder sondesmet. En die lesie vra vir ons ons moet gaan kyk na ehm um, Hebreërs 7 vers 26. Hebreërs 7 vers 26. En dit lees soos volg: want so 'n hoëpriester was vir ons gepas, een wat heilig, onskuldig, onbesmet, afgeskree van die sondaars is en wat hoor as die hemelig geword het. Nou sê alho, so, uh, noem die vyf karaktereienskappe van Jesus in hierdie gedeelte. So kom ons kyk dit gou weer of ons die vyf karaktereienskappe gaan sien. En tel nou saam met my, want so 'n hoëpriester was vir ons gepas. Een wat heilig, dis een, onskuldig, 2, onbesmet, 3, afgeskei, 4, ons direk afgeskei van die sondaars is. En 5 en wat hoër as die hemele geword het. So, eerstens, ehm um, ek het net vir hier gekry in die lesie. Ek weet nie of ek iets iewers mis nie. Uh los vir my kommentaar hieronder asseblief. Is as, 'n as, sê vir my waar ek miskien ehm um, nie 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 reg kyk nie. Maar ek het toe ehm um, die een wat ek gesien het uitgelaat is hieso, sommdag se onskuldig. Voordat ons by onskuldig kom, die eerste iemand genoem word is heilig. En as ons nou die oorsprong ook uh, 'n Grieks gaan kyk, ek wil graag net dit gou opsit gese word as seos um in die lasi so um by 'n intrinsic or divine character. En dit hulle sê dit is anderster as wat dit verwys word na 'n uh, 'n uh, um 'n uh, beelde enso voorts. Um dit is 'n uh, uh, consecration, dis nou die woord heilig nê, consecration, a uh, purity, hallowed, pious, secret, holy mercy. So Jesus was heilig. Dit beteken dat Jesus sonder ge, gebreke was in sy verhouding met God. En dan onskuldig. Die Griekse woord wat daar gebruik word is uh akakos. Akakos. En dit is not bad. That is innocent or unsuspecting, harmless, simple. En dit laat my dink aan uh aan die lammetjie. As jy dink aan 'n lammetjie, 'n lammetjie, daai lammetjie is soos in heeltemal onskuldig en het geen deel aan die sonde van van die sondaar nie. Nou ons weet Jesus ehm um, wat ek dit gou weer hierso sit op my. Nou ons weet dat eh uh, eh uh, Jesus is die skepper van die hemel en die aarde en daar word vandag baie gepraat van ehm um, ehm um, ja maar Uh, dats is die Here se skulde raa sondes hoekom het hy so aardig geskaap. Ehm um, en ek kan nie verstaan dat dit die slim ouens wat hierdie dinge sê die ateëste wat wel die Bybel studeer ehm um, en dat hulle nie weet nie dat God 'n volmaakte aardige geskaap het nie gaan my verstand te bowe. Maar net soos vir daai lammetjie onskuldig is van die sonde wat op die aarde is, net so is Jesus wat God is. Onskuldig vir die sonde wat hier op die aarde is, het geen skuld daaraan nie. Goed, so dit was dan nou nog 'n eienskap geweest. Ehm um, volgende, so ons het nou heilig, onskuldig en dan het ons nou volgende, Jesus was sonder smet. En hierdie woord is unsoil'd, that is figuratively pure and defiled. Né? Nee? Hy was rein en onaangeraak deur die bose alhoewel hy vir 'n uh, uh, versoek was soos ons in alle opsigte het hy nog steeds onaangeraak gebly deur die sonde nou ehm um, Jesus se sondeloosheid is baie baie belangrik vir sy priesterskap ons het mos nou in gister se lesie gesien 'n um, priester vir ewig en hoe dit gebeur het ons gelees maar uit die krag van die onvernietigbare lewe. Met ander woorde, ons het in Gitis lesie gesien die feit dat Jesus vir ewig lewe. Ehm um, daarom is sy priesterskap staan dit vir ewig, nê? Omdat Jesus 'n sondelose lewe geleef ge, het, omdat hy vlekkeloos is, kon kan hy vir ewig ons priester wees want hy lewe vir ewig, hy die sonde en die dood oorwin. So daarom is sy sondeloosheid belangrik vir sy priesterskap. Nou in die ou verbond met diereoffers moes daai offerdiere sonder vlek gewees het. En God sou nie 'n offer aanvaar het as daai dier enige vlek, uh, uh, gebrek gehad het nie. Maar dit was nou liggaamlik, maar dit het vooruitgewys na Jesus, nie noodwendig sy liggaamlike toestand nie, maar sy toestand in sy hart, nê? As gevolg van sy volmaakte gehoorsaamheid en dit is hierdie 'n uh, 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 lam sonder vlek of sonder gebrek. Dit verwys na Jesus se volmaakte gehoorsaamheid. Die feit dat hy heilig is, sonder smet is, onskuldig is, het hom 'n aanvaarbare offer aan God gemaak. Die volgende ene is afgeskei van die sondaars. Nou die woord wat hier gebruik word in die Grieks <coughs> skies to place room between that is part uh, to go away depart put asunder separate Jesus was afgeskei van die sondes en dit sê hy het so, toe opgevaar het na die hemel en dis 'n belangrike punt want die werkwoord wat hier gebruik word in die Grieks ehm um, praat van 'n wys op Jesus se teenswordige toestand of soos vir die lesse sê teensworege gesteldheid van Jesus wat op 'n bepaalde tyd begin het toe Jesus opgevaar het nê he? nou die lesse sê hierso Jesus het die vy handigheid van sondaars verduur gedurende sy aardse bediening maar hy het geseëvier en hy het gaan sit aan die regterrand van God volgens Hebreërs 12 vers 2 en 3 Jesus is ook afgeskryf van sondaars in die sin dat hy nie gesondig het nie. Nou, hierdie is 'n ding wat die hele tyd deurkom, kan jy hulle sien met elkeen van hierdie ag as, aspekte, die feit dat hy nie gesondig het nie. Die volgende punt, Jesus het hoor as die hemele geword, hierdie is nogal interessant in Hebreërs ook. Dit sê ehm um, ehm um, through an idea of elevation, the sky by extension heaven and and as the abode of God, so is die woning veronderstel die woning van God. By implication, happiness, power, eternity, e, heaven, sky. Interessante woord daai uh uh Uranus. Uranus is die Griekse woord nie dat dit enigstens vir ons gaan help nie, maar net vir interessantheid. Um dit beteken dat Jesus verhoog is bo alles wat bestaan. Nou <coughs> daar's 'n gedeelte in die Bybel ek kan nou nie 100% onthou nie. Dit is waar Jesus self sê dat ehm hy vra dit my lief jy sommer dat ek my lewe af lê. Uh uh ehm jy sommer op dit dit wat ek vir julle doen. En dan lees ons ook in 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 Jesaja. Dis reg ja, uh, uh Jesaja 53. Lees ons dat ehm um, ehm um, Dit is die heel laaste vers. Ek wil graag soontou gaan. Ek wil graag die woorde regkry. Ge gee my 'n oomblik dat ek dit gehou wat alles het toe gegaan, my Isor het ook toe gegaan. Dat ek gegaan na Isor toe gaan en daai spesifieke plek toe. Ek was daar nee, hy is nog nie weer terug gaan soontou nie. Ek wil dit net graag vir ons lees. En dit is nou in ehm um, hoofstuk 53, die heel laaste vers. Ja, ja, vers 12. En dan ons praat dan van Jesus het hoor as die hemele geword. Ehm um, Jesaja uh, 53 vers 12. Ek wil kyk of ek kom miskien as ek hom hier sit of julle hom gaan sien. Nee. Kom ek lees om net vir julle. Ekskuus, ek leer nog hoe hierdie hele ding werk. Ehm um, OK, Jesaja 53 vers 12. Um, ek gaan van vers 11 af lees. Weens die moeitevolle of nee wag, van vers 10 af. Jesaja 53 van vers 10 af. Maar dit het die Here behaag om hom te verbrysel. Hy het hom krank gemaak, as sy siel 'n skiltoffer aangebied het, sal hy 'n na kroosien, hy sal die dae verleng en die welbaar van die Here sal deur sy hand voorspoedig wees. Weens die moeitevolle lyde van sy siel sal hy dit sien en versadig word. Dieers sy kennis sal my knegt die regverdige baie regverdig maak en hy sal hulle skuld dra en dan vers 12 daarom sal ek hom 'n deel onder die grootes en die magtiges sal hy uitverdeel omdat hy sy siel uitgestort het in die dood en saam met die oortreders getel was terwyl hy tog die sonde van baie gedra en vir die oortreders gebid het. So Jesus is hoër as die het hoër as die hemelige geword want vir dit wat hy gedoen het. En dit beteken dat hy bo alles is wat bestaan. Maar interessant, hy was bo alles wat bestaan want hy het alles geskape en hy is nou weer verhef tot daai posisie. Nou in Psalms lees ons in Psalm 57 vers 6 uh vers 11, Psalm 108 vers 5 dat dit God is wat verhef is bo die hemele. Weer eens bevestiging Jesus is God. En dan wil ek hierdie stukkie lees in in die les. Jesus is volmaak, nie alleen omdat hy nooit gesondig het nie, maar omdat hy nie toegegee het aan die sonde soos ons nie. Nou dit lyk asof hierdie herhaling is van wat gesê is. Luister mooi wat dit sê. Dit sê Jesus is volmaak, nie alleen omdat hy nooit gesondig het nie, maar omdat hy nie toegegee het aan die sonde soos ons nie. Nou om te sondig is om toe te gee aan die sonde, reg? Nou wat probeer hier gesê word? Jesus se hart het rein gebly. Ten spyte van alles wat hy deur gegaan het, het hy nie verwyld nie, het sy hart nie hard geword nie. Ehm um, maar Jesus se hart het rein gebly deur hierdie hele reë, proses. Hierdie laaste gedeelte. Tog, omdat hy ook ten volle mens was, is hy ons voorbeeld en voleinder. Hy toon aan ons hoe ons die wedloop van die lewe moet deurloop. Hy is ons voorbeeld wat ons moet volg. <coughs> Omdat hy heilig, onskuldig, onbesmet, afgeskei van sondaars en verhef bo die hemele is, is hy ons saligmaker en ook ons kan 'n weerspeeling van sy karakter wees. So ons kan ook soos wat Filippense 2 sê, hierdie gesindheid moet in julle wees wat ook in Christus Jesus was. En die Here kan dit ook vir ons doen. Die vraagie onder sê alhoewel Jesus mens was soos ons, het hy nooit gesondig nie. Sal ons ooit hierdie wonderbare gedagte ten volle kan verstaan? Dink net hoe heilig hy moes wees. Dink ook hieraan. Waarom behoort die belofte in hierdie sin maak nou nie vir my sin nie? Waarom behoort die belofte nou dan net weggaan? Waarom behoort die belofte van sy heiligheid onsin te wees deur geloof wat ons van verlossing verseker. Ehm um, ek gaan dit weer lees. Waarom behoort die belofte van sy heiligheid ons in te wees deur geloof wat ons van verlossing verseker? Nou dit maak nie vir my so lekker sin nie. Ek het dit weer eens moes ek in die Engelse lesie gaan kyk het en dit sê daar so why then should the promise of his holiness being credited to us? En dit maak vir my sin. By faith help and show us of salvation. Why then should the promise of his holiness be credited to us? By 5. help and show us of salvation. Met ander woorde, ons het nog gekyk na na die Here se heiligheid, na sy onskuldigheid, ons het gekyk na na sy perfektheid. Ons het na hierdie vyf eienskappe gekyk. Uh um hy's heilig, onskuldig, onbesmet, afgeskei van sondaars. Uh, verhef bo die hemele. Ehm um, hierdie feit dat hy heilig is, uh uh ehm uh, maak dat ons deur die Vader beskou is as heilig soos Jesus. Nie oor ons werke of ons heiligheid of enigiets nie, maar omdat hy heilig is. En of word die vraag gevra, hoe help dit ons om verseker te wees van ons verlossing? En in en, en en dit is vir ons soos ons gister gesien het, dis vir ons 'n borg. Ehm, um, dis vir ons 'n borg om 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 ons te help en ons laat besef maar die verlossing in Christus is verseker. Maar die die die, die woord, hierdie die, die vraag wat hulle hierso vra, dink net hoe heilig hy moet wees. Ehm um, en dan dink ons ek sal nooit temoe lewe so heilig kan wees nie en dit is waar ons is nooit ten volle soos Jesus kan wees nie, maar Ons kan die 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 oorwinning oor sonde behaal stap vir stap. Kyk wat sê die Bybel, ek het vir ons drie skrifgedeeltes hierson. Die sonde. eerste eene Romeine 8 vers 3. Want God het wat vir die wet onmoontlik was, omdat dit kragteloos was deur die vlees, deur sy eie seun in die gelykheid van die sondige vlees te stuur en dit terwille van die sonde, die sonde veroordeel in die vlees. Jesus het die oorwinning gekry en ons sien hieso dat Jesus is ons voorbeeld wat ons moet volg, nê? Nee? Soos wat dit sê, omdat hy ook ten volle mens was, is hy ons voorbeeld en voleinder. Hy toon aan ons hoe ons die wetlik van die lewe moet deurloop. En dan die tweede gedeelte is in Lukas 18 vers 24 tot 27. En toe hy Jesus sien dat hy diep bedroef geword het, sê hy Uh, hoe beswaarlik sal hulle wat goed besit in die koninkryk van God ingaan want dit is makliker vir 'n kameel om deur die oog van 'n naald in te gaan as vir 'n ryk man om in die koninkryk van God in te gaan daarop sê die wat het hoor hoe kan dan wie kan dan gered word en ons vra die vraag ek kyk na myself ek sien wie en wat ek is hoe sou ek ooit in my lewe gered kan word in hierdie pragtige woorde van Jesus maar hy antwoord Die dinge wat vir mense onmoontlik is, is vir God moontlik. En dan uh 1 Korintiërs 15 vers 55 tot 57. Dood, waar is jou angel? Doodryk, waar is jou oorwinning? Die die angel van die dood is die sonde en die krag van die sonde is die wet. Maar God se dank wat ons die oorwinning gee deur ons Here Jesus Christus. Prys die Here. Ek wil graag vandag afsluit met ehm um, hierdie volgende gedeelte en mag dit u ook bemoedig. En uh, dankie vir u geduld. Die wat nog steeds saam met ons is, ek sien daar's twee kykers op uh Facebook en op YouTube. Ehm um, want dit is nou elke keer, veral op YouTube is dit 'n nuwe uh op uh, 'n nuwe livestream. So ay, ek sal maar die komputer moet infat bid vir my asseblief. En die van julle wat uh, ryk geërf het. Dit lyk my ons ou skorte komputer. Ehm, um, sou asseblief bid vir ons. Maar ek los hierdie gedeelte ehm uh, met u vir die dag. En dit is 1 Johannes 5 vers 2 tot 4. <coughs> Hieraan weet ons dat ons die kinders van God liefhet wanneer ons God liefhet en sy gebooie bewaar. Want dit is die liefde tot God dat ons sy gebooie bewaar en sy gebooie is nie swaar nie. Want alles wat uit God gebore is, oorwin die wêreld nou daai vorige vers sê vers 3 want dit is die liefde tot God dat ons sy gebooie bewaar en sy gebooie is nie swaar nie. O oh, wat sê dit tog daai? Wat ervaar ons? Dit is swaar. Maar hoekom sukkel ons so? Kyk vers 4 want alles wat uit God gebore is, oorwin die wêreld. En luister nou. En dit is die oorwinning wat die wêreld oorwin het, naamlik ons geloof. Dit wat die Bybel vir ons sê, dit het nou waarna ons gekyk het in hierdie lesie die feit dat die Here ons oorwinning kan gee. Glo ons dit. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie. Here dat U ons oorwinning gee in Christus. Here want ons het al hoeveel keer geval. Maar Here, U help ons om steeds op te staan. Here, U help ons om oorwinning oor daai sondes te behaal. Stap vir stap. Hou U ons hand en gee U nie op op ons nie. Baie dankie Here dat U ons nooit sal verlaat, ons nooit sal begewe nie. Dra ons ook deur die res van vandag, wees omtrent elke kyker. En ag Here asseblief help asseblief met hierdie eh uh, eh uh, komputer probleem waarmee ons sit dat dit opgelos kan word. Dankie Vader vir die nuwe dag en mag U ons asseblief seën in Jesus se naam. Amen. Daar's hy, ons het dit gemaak. Tot volgende keer. God se rykeseën. Ek wil net herinner druk asseblief die duim op knop en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Deel ook asseblief dit met u vriende en as u dit nog nie gedoen het nie, druk asseblief die subscribe knoppie en ook die klokkie sodat u in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai.